Goeiedag vrienden, familie, ons is een keer weg al in ons meditatiereeksie en in ons preekgedeelte wat gaan oor die 7 weke van ritmes vir die lewe, eintlik Godse ritmes met ons lewe, wat ek denk ons allemaal help een bykie om met Godse ritme te leef. Die mooiste beeld wat ek gehoor het is dat ons in die tyd waarbinnen ons leef, ons eie ritmes kies, en nalaat om regtig te hoor hoe Godse hart in ritme klop vir ons. Ek dink ons het geleer dat ons in hierdie tyd 'n bietjie rustiger moet wees. Jy sal onthou ons moet om menswees meditasies spesifiek gegaan hoe ons daaroor het ons hoe ons kan stil word by Godse voete en dat ons dit reg kry deur gereelde inoefening van geloofsgewoontes. En baie gelowiges ook van die gemeentelede het gesê en vertel dat hulle juis in hierdie grendeltyd geleer het om stil te raak en hulle pas baie af te bring. Maar daar was ook na die grendeltyd of die geligte grendeltyd dan nou weer gelowiges wat kom vertel het en kom getuig dat hulle weer in 'n geweldige pasritme verval het. Ons skole het nou vir die eerste keer eintlik regtig vakansie gekry na baie lang tydperk van harde werk en konstante werk om ons leerders aan die gang te hou en geleer te hou. En ons is nou juist hier by mekaar om vir mekaar te help in hierdie tyd, ook nie net hoe ons rustiger kan wees en in ritme kan leef met God nie, maar ons het laasweek saam met Dominee Hennie juist agtergekom dat God in Jesus Christus ons bemagtig het, elkeen met 'n gawe. Hy het ook terugverwys na ons verskillende kleerhoede, wat hy baie prakties, soos ons dan nou ook in ons ritmes, elke keer met 'n simbool uitgebeeld het met 'n legkaartstukkie, en hoe elke gawe dan baie mooi inpas in Godse gemeenteplan, en hoe Jesus dit dan ook prakties illustreer het, deur aan elkeen wat op aarde saam met hom was, hy bemagtig het, en hy dit steeds voldoen met jou en my. Vandag se simbool is prakties sigbaar hier voor my in die vorm van 'n plant, maar ek gaan 'n bietjie meer daaroor tydens die meditasie sê. Eers sommer net 'n paar oomblikke waar ons die teenwoordigheid van die Here erken en sommer net dankie sê dat hy die God is wat nie net saam met ons is nie, maar wat ritmies vir ons wil help om as deel van sy koninkryk met ons gawe te groei. Kom ons gee so 'n paar oomblikke van stilte en dan sal ek voorgaan met 'n kort gebed voor ons saam lees. Here, hierdie stilte is eintlik skaars. Ons het dit min. Of ons kry dit min reg om so heilig stil voor U te wees. Baie van ons het dit nou al ingeoefen en vir ons is dit nie makliker. Maar as die dag eers begin het, dan kry ons om U weer tot rus. Voor ons vanaand moeg op ons beddens neerval en onthou dat daar tyd nog afgestaan moet word, waar ons die verhouding wil kos gee, soos ons deur die heel dag tussen ons aktiwiteite deur met U gesels het en agtergekom het dat U ons in U teenwoordigheid deur die besige dag gedra het. Dankie dat ons nou juis verder kan gaan deur ons gawes, ons menswees tot beskikking van U te stel en te vra hoe kan ons in ons omgewing saam betrokke wees, in die gemeente waarbinne ons van deel is, saam betrokke wees. Ons vra U seën op hierdie meditasie. Amen. Die gedeelte wat ek vir u wil lees is 'n baie spesiale gedeelte uit Jeremia. Jeremia 29. Dis die opskrifie is die brief aan die ballinge, wat 'n afskrif van die brief is wat die profeet Jeremia uit Jerusalem gestuur het na die leiers van die ballinge wat nog oor was en na die priesters en die profete
en die hele volk wat door Nebukadneser uit Jerusalem naar Babel weggevoerd is in ballingskap. Jeremia het die brief gestuur nadat koning Joachim en die koning sy moeder die paleispersoneel en die ambtenaren van Juda en Jerusalem, die ambagsmannen en die bouwers uit Jerusalem weg is. Jeremia het die brief gestuur met Elasa, seun van Safan, en met Gemaria, seun van Gilkia, wat deur koning Sedekia van Juda na koning Nebukadneser van Babel toegestuur is. En dan sê die brief die volgende, so sê ek, die Here die Almachtige, die God van Israel, vir al die ballinge, wat ek uit Jerusalem in ballingskap na Babel toe weggevoer het. Bou vir julle huise, bewoon dit, lê tuine aan, eet die opbrengs daarvan, trou en bring kinders in die wêreld, en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. Julle moet daar in Babel baie word, nie min nie, bevorder die ballinge van die stad, waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. Bid tot my vir daardie stad, want sy ballinge is ook, sy belange en sy ballinge is ook my belange. So sê die Here die God, die Almagtige van Israel, moenie dat die profete en die waarsêers daar met julle, vir julle mislei met allerhande valshede. Moenie agslaan op daardie drome wat julle so graag droom nie. Daardie mense tree sonder opdrag op as profete in my naam. Ek het hulle nie gestuur nie, sê die Here. So sê die Here, weer eens die profetiese formule. Oor presies 70 jaar, is nie 'n kort tyd nie, sal ek Babel straf en julle onder my sorg neem en dan sal ek my belofte nakom om julle hier in Jerusalem terug te bring na die plek van aanbidding. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Ek beplan vir julle voorspoed nie teespoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee. Ek wil graag vir julle 'n verwagting geskenk gee. 'n Persent gee, as 'n persent gee. Dan sal julle my aanroep. Julle sal tot my bid en ek sal julle gebede verhoor. Julle sal vra na my wil en julle sal dan my wil ken as julle met julle hele hart daarna vra. Julle sal my ontmoet, sê die Here, en ek sal julle terugbring uit ballingskap. Ek sal julle bymekaar maak tussen al die nasies, van al die plekke waarin ek julle verstrooi het, sê die Here, en ek sal julle terugbring na die plek toe, waar vandaan ek julle in ballingskap weggevoer het. Dit is 'n baie, baie spesiale brief, hy is nog nie klaar nie, hy moet hom eindelijk klaar lees, maar vir die belang van tyd en die kort duur van ons meditasie, gaan ek u vra om dit lekker rustig saam met u familie, of saam met u vierling groepie, of die groep waarin u behoort in die Bybelstudie, dit saam rustig deur te lees. Ballingskap was geen makkelijke tydperk nie, dit was 'n tydperk van verwydering, dit was 'n tydperk van vreemdelingskap. Die ander eienskap van ballingskap is dat het nie van korte duur was nie, dat het aangehou het, ons lees hier in die brief wat Jeremia in die ballinge skryf, dat het 'n ballingskap tydperk is wat vir 70 jaar nog gaan aanhou, en dit was ook die tyd wat baie van die ballinge en van die volk en ook van die mense wat daar saam was, God as ver beleef het, omdat hulle protesteer het, baie maal protesteer het, en omdat hulle God as ver beleef het, dikwels ook ander gode aangehang het. So wat 'n vreemde tyd moes het nie gewees het nie, want onthou nou die volk Israel is ver verwyderd van dit wat bekend is, daarom sê ons is vreemd. Hulle is ver verwyderd van hulle aanvanklike aanbiddingsplek, Jerusalem, wat vir hulle die versinnebeelding was van 'n teenwoordige God in hulle lewe. Daar is so baie sulke stemme die afgelope tyd gewees. Eindelijk wil ons het graag ballingskapstemme noem, maar ons sou dit kon noem stemme wat sê dat God in hierdie tyd vir hulle ver gevoel het, dat God nie naby was nie, dat het vir hulle voel asof hulle gebede en hulle gesprekke met God geen sin maak. Dat het amper af soos ons altyd sê, teen die plafon vas is. Jy wil miskien saam met my in hierdie meditasie vanmôre dieselfde sê, of dieselfde by so'n groep stemme aansluit en sê, miskien is my stem nie so intens nie, maar is asof daar 'n vreemdheid is, soos in ballingskap, 'n vreemdheid is in die manier waarop ek lewe, en ook die belewenis wat ek het van God,
omdat omstandighede nie noodwendig wil beter word nie. Dit wil nie verander nie, dis aanhoudend. Dis asof dit nooit stop nie. En dit neem in frekwensie dalk net meer en meer toe, of dalk gering toe, maar dit neem toe. Dit raak nie sommer beter nie. Petrol raak al hoe duurder, die prys van kos neem dagliks toe. So hoe gaan ons dit maak oor as ons dit nie nou, as ons dit nou net maak oor 'n jaar of wat? Miskien wil jy graag saam met my sommer tyd neem vanmôre om vir 'n wyle jou omstandighede slag te verwoord. Iemand het gesê hierdie warboel van emosies waai en swaai rond in sy gemoed en kop. En hy het die behoefte om 'n slag daaraan struktuur te gee. En toe het hy soos Jeremia 'n brief aan God geskryf en dit op 'n baie rustige manier gaan doen sodat hy sommer net sy konteks en sy omstandighede weer voor die Here kan verwoord en dit rustig kan doen. Wil jy dit ook vanmôre weer saam met my doen nie? Ek gaan nou saam met u 'n stilte skep waar ons sommer net rustig gaan wees. U kan op die plant wat hier voor my is fokus waaroor ek nou meer gaan sê. En dan gaan ek u tyd gee om sommer net 'n paar gedagtes neer te skryf. Hoe jy dit beleef het die afgelope jaar en dit sommer net op 'n stuk wit papier voor die Here neer te pen. Geef vir 'n paar oomblikke om dit nou te doen. Nou dat ons dit neergeskryf het en nou dat ons struktuur in ons gedagtes gegee het, moet ons onthou wat die aard van Jeremia se brief ook was. En ek wil graag die volgende tree nou in ons meditasie gee en tweedens sê dat wanneer ons beleef het dat ons omstandighede baie soos die van die ballinge was in Jeremia se tyd, wil Jeremia deur die brief hulle sê, so sê die Here, met ander woorde, hy wil graag iets verwoord van die Here se teenwoordigheid in ballingskap, die Here se stem in ballingskap. Nie net die Here se stem in ballingskap nie, maar ook die Here se teenwoordigheid in ballingskap. Hoewel die ballingskap standhoudend gaan wees, dit gaan aanhou, hoewel dit mag vreemd voel en God mag ver voel, wil Jeremia iets van die teendeel daarvan sê. Die brief is die versinnebeelding dat God met die volk deur die profeet en sy teenwoordigheid, saam met die ander leiers van die ballinge, teenwoordig in ballingskap was. En ek dink dis vir ons baie belangrik om dit weer vir mekaar te sê ook. God is teenwoordig wanneer ons swaar kry. God is teenwoordig wanneer ons sug. Romeine 8, as jy dit wil gaan lees, is ook 'n baie mooi voorbeeld daarvan, waar Paulus juist sê dat God met ons meesug. As ons in ballingskap is, is hy daar saam met ons. Hy is die God wat teenwoordig is saam met ons. Hy verskaf sy stem as 'n persent om te sê dat hy nie ver is nie, maar saam met ons daar is. En dit is iets waarvoor ons gereeld vir hom kan dankie sê. Hoewel dit nie altyd so voel nie, dat dit wel 'n werklikheid is en dat ons geensins daarin hoef te twyfel of behoort te twyfel. So God is teenwoordig. Dan wil hy kom sê dat hy ook teenwoordig is soos die tyd aanstap. Is hy die God wat ons wil gebruik in ballingskap? Nou hier word 'n oproep gerig tot die volk om te vermeerder, om by gesinne betrokke te raak, om saam teenwoordig te wees. En is miskien hier waar ek julle wil meer vertel van my vetplantrangskikking wat hier voor my staan. 'N Vetplantrangskikking wat aanvanklik deur my moeder Barbara aan my geskenk is. Sy het dit vir my persent gegee as 'n simbool van God se teenwoordigheid, ook as daar tye in my lewe sou wees wanneer dit vir my na ballingskap voel of ek saam met gemeentelede in hulle ballingskap moet reis. Wat hierdie rangskikking so uniek maak, behalwe dat dit deur my moeder liefde aan my geskenk is dat hier verskillende vorms van vetplantjies teenwoordig in hierdie rangskikking, in hierdie vetplant oerwoud is. Elkeen het 'n spesifieke kleur, eienskap en karakter. En wat die mooi is van hierdie rangskikking, is dat hulle die plantjies floreer. Hulle dra blommetjies soos die een op die regterkant van die skerm. En soos hierdie twee langes wat hier agter staan,
wat nou net klaar geblom het en ek die droodtakkies van uitgeknip het met 'n snoeisker. Dis 'n florerende rangskikking. Hierdie rangskikking kan in moeilike tye standhou, soos dit maar soos 'n vetplant maar kan. Elkeen uniek, elkeen besonder. In die bietjie grond waarin hulle staan, staan hulle en hou hulle dwars deur die tyd wat ons gewonder het of ons nog water in ons krane gaan hê. Hierdie vetplant rangskikking het sy toets van ballingskap deurstaan. Dit is vir ons 'n teken en u sal ook as u die meditasieboekie oopmaak, dan sal u sien dat daar 'n spasie is waar u genooi word om te skryf watter ander persone in die gemeenskap saam met u teenwoordig is. Dis miskien juist die tyd om dit weer te gaan neerskryf nadat u nou u brief geskryf het oor ballingskap in 'n slag 'n lys gaan maak van die medepersone saam met u in ballingskap. Die persone wat miskien vir u baie beteken het, maar ook die gelowiges wat saam met u die reis volvoer het. Miskien is dit 'n gemeenteleier wat saam met jou gestap het of miskien 'n gemeenskapsfunksionaris, iemand in 'n winkel wat vir jou baie beteken het of iemand wat sommer net in hierdie tyd uitgestaan het vir jou in ballingskap. Hierdie is juist 'n baie mooi teken en simbool dat elke persoon en rolspeler in hierdie ballingskap saam met jou teenwoordig is. En dis miskien nie so slegte idee dat jy 'n slag saam met my 'n naam aan hierdie persone koppel wat saam in hierdie tyd met u teenwoordig was en saam met u gestry het, saam met u geleef het en saam met u betrokke was. Wat hierdie plantjie rangskikking, hierdie plantjie oerwoud, vetplantjie oerwoud verder besonders maak, is dat hy nie ophou om te groei nie. Dat hy nie ophou om sy karakter te vertoon nie. En dis miskien die derde opmerking wat ek graag in hierdie meditasie wil maak en graag vir u wil nooi om ook te doen. Want partykeer het ballingskap die vermoë om ons te verlam, om ons te stil, om ons te vries en vir ons te laat ophou dien, ophou om ons karakter te wys, ophou om ons gawe te leef. Dominee Henny het in sy meditasie en boodskap van Sondag juist vir ons genooi om weer ons gawes af te stof en die gawe wat die Here ons in die vorm van 'n kleerhoed of karaktertrek gegee het te leef in die gemeente. Hierdie plantjie oerwoud wil juist vir ons nooi om standhoudend met die verandering van seisoene, met die verandering van tyd aan te hou om ons gawe te leef. Nooit op te hou om dit te doen nie. En saam met die mense wat ons neergepen het in naam, uit te leef in die gemeenskap en in die gemeente waar ons betrokke is. So ten slotte wil ek sommer net met die speel van 'n liedjie vir u nooi om hierdie gawe prakties uit te leef. Ons gaan nou luister na 'n lied waar ons juis geroep is om ons gawes te leef en dit as 'n gemeente saam te doen. En daarna gaan ek 'n seëngebed uitspreek wat 'n bemagtigingsgebed is wat u nooi om te groei in die omgewing waar u almal betrokke is. Doen slegs u wil, u wil met my. Nee.
ons hierdie lied saam gesing het, saam geluister het, wil ek u nooi om u gawe uit te leef. En is my gebed dat die genade van God ons Vader, die krag van die Verlosser wat vir ons prakties kom demonstreer het hoe die uitleef van ons gawes groei kan bewerkstellig in ons gemeente en gemeenskap. En die bemagtiging van die Heilige Gees wat ons stuur met ons gawes, nou met elkeen gaan wees en gaan bly. Amen. 'N Mooi week vir julle almal.